Six Hour het hierdie nuwe BDX systeem uitgebring onlangs vir jagters. Die BDX systeem werk met 'n app op jou foon, 'n rangefinder en 'n teleskoop wat saam kommunikeer en dan intern in die teleskoop wys hy vir jou 'n kolletjie wat hulle noem connect the dot. So jy vat die rangefinder, jou range jou teiken. Die app op jou foon gebruik jou ballistiese data van jou kaliber, alles en hy sit dan die kolletjie in die teleskoop op die regte plek vir daai afstand wat jy gerange het en dan trek jy net die sneller. Hy kan ook wind opsit op die app en dan het hy vir jou die wind ook aan op binne die teleskoop. Die systeem kan tot op 800 yards ver range en werk baie baie vinnig. Die liggietjie hier agterop wys vir jou dat die systeem met mekaar praat, die rangefinder, die teleskoop en die app. En jy kan ook die app pre-programmeer met afstande, 100 meter, 200, 300, nes jy wil. En dan sit hy daai kolletjies vir jou aan en dan gebruik jy die teleskoop op sy eie, sonder die rangefinder. Jy kan ook die rangefinder op sy eie gebruik, saam met enige ander teleskoop. En dis wat hierdie produk baie oulik maak vir enige jagter wat ver afstande bokke wil jag. Vandag gesels ons oor backpack jag. Nou ek het al van baie dinge gehoor, maar ek weet nie wat is backpack jag nie. Stefan is hier om ons meer daaroor te vertel. Rona, jy vat 'n rugsak. Dan sit jy 'n baksteen aan onder. Dan bliksem jy 'n kudubal hier op die dif en dan is net om by hom te kom wat net bietjie moeiliker is. Verder is dit net soos enige jag. Ja. Ek lees. Ons het backpack jag om ek ja, dis om seker wat ons het hier in die kantoor noem die laaste paar dae, maar ek en Hanke het nou al lankal met die idee gekom nie. Die Amerikaners jag al vir eeue so. Ou laai letterlik alles wat hy nodig het in 'n rugsak. En daai ouens waai 4, 5, 7 dae in daai sneeu en in die goeie. So maar dis 'n ander tipe mens daai. Verstaan jy? Daar's geen manier dat ek kan die koue vat nie. Dit klink vir my soos daai Bear Grylls wat uitgaan en hy. Dis reg omtrent so iets. So daar's ook vlakke van dit en hoe ekstreem jy dit wil doen en so. So ons sit baie in gesels hier by die kantoor en daar waar ons gaan in die veld in die aand om die vuur en in die oggend op die cruiser terwyl hy ou stap waar ook al jy weet dan gewoonlik dink dis waar die beste idees uitgedink word, maar ons het baie oor die ding gesit en gesels. Die laaste paar jare is die onderwerp opgekom van hoe dinge in Suid-Afrika vergemaklik word vir die kliënt en hoe baie ons daarmee beklei. Mm-hmm. En hoe baie hoe baie outfitters in ons land dit nou 'n challenge is om met die heininge en goeders, jy weet, te werk. Jy weet, so jy moet nou 'n jag verkoop want daar sekere ouens wat op sekere maniere wil jag ensovoorts. So en om daai ding terug te trek na ons Suid-Afrikaanse model toe. Ons baie gemaklik geraak ook hoe ons jag. Daar's altyd 'n Land Cruiser. Wil jy vir my sê hulle soek die ruggedness? Hulle wil meer. Verseker. En wat ek weer eens sê, onthou daar's vlakke van dit, nee. Daar's ouens wat wil Saterdagmiddag 3:00 wil hy die bulle teen die WP wil hy kyk. Ja. Hy wil dit hê by sy jagplaas. Niks aan my fout nie. Die ander ou wil nie 'n kragketel hê nie. Hy wil op die vuur koffie maak. Yes. En tussen daai twee pole is daar nog 40 verskillende voorbeelde wat jy kan noem op watter vlak jy en dit is wat vir jou lekker is. Dis tog hoekom jy dit doen. Ja. Dis tog hoekom ja, die biltong en die droewors is definitief 'n groot aspek daarvan, maar wat jy, wil jy dit alleen doen? Wil jy dit saam met jou seun of dogter doen? Ja. Wil jy dit saam met vriende doen? Wil jy dit, daar is nie reg of verkeerd nie en maar ons voel baie keer jy weet die lewe het so vinnig in gejaag geraak. Ja. En so gemaklik geraak. Dat jy weet daar is net altyd 'n Land Cruiser wat jou kom haal as jy moeg is of gatvol is, ja, of net ja. So ons het met die idee gekom van maar hoekom net vir onsself en ons gaan uit die hart van die saak in die tydskrif histories vertel en hier en daar waar ons kan 'n video van die ding maak as daar 'n kameraman is wat lus is om saam met ons bietjie honger en koud te kry, maar ons wil dit gaan ervaar. Jy weet dis iets wat ons begin tikkel het net oor dat ons daaroor begin gesels het om te sê. So jy gaan dit self doen? Ons gaan dit self doen. Die ouens by Safari Outdoor het ons gekontak met dankes betrokkeheid dan gesê, "Jesus ouens, maar kom winkel toe, kom kyk wat daar is. Kyk die produkte wat daar is, dit wat nie daar is nie, gaan ons nie nou source vir julle nie." So kyk, daar's 'n paar rugsakke, daar's 'n paar goeder. So ons het met hulle hulp gaan ons hierdie ding aanpak. Wow. En ons gaan kyk wat dit vat. Jy weet ek is nie die wêreld se beste bergklimmer nie. So daar's definitief weer die fiksheidselement. Ons het
ons het so 'n bietjie begin oefen vroeër jaar ek en Anke om te kyk of ons die ding vanself net so 'n bietjie makliker kan maak. Maar ons gaan dit glad nie Bear Grylls nie. Ons gaan Ja, ek wil nou net sê nee, ons gaan probeer in die begin die eerste een wat ons ook gaan doen gaan glad nie klim wees nie. Oké, okay, so, dit is ook een goeie ding. Ons het een steenbok jag in een warm deel van ons land gekies. So die aande gaan ons nog nie, jy weet, dit gaan ons nog nie so kou nie. So dit gaan bietjie makkeliker wees om buiten te slaap en te goed en te kyk. Waar is nou vat jy tentjie so, slaapsak? Jy vat alles samen, dit is waar hierdie, dit is ook wat so interessant is. Want geen mens kan met 150 goed sy rug op, sy kilogram sy goed op sy rug vir 'n dag lang rondloop. So jy moet nou besluit, jy weet, wat alles moet in 'n sak pas, plus jou geweer, plus jou ammunisie wat jy wil saamvat. Vat jy 3 patrone saam, vat jy 20 patrone saam. Oh my goodness. Jy weet, want alles, ons het tot so fyn begin kyk as die gewig van teleskope. Nou, as jy my 'n jaar terug hierdie goed gevra het, as ek eerst heb gesê, ag mens mal man, dit maak jy, wat maak 200 gram? Maar as jy nou begin... Dit maak 'n verskil, ek is gaande oorstap, so hierdie is nou weer 'n ander... Well, dan sal jy precies die argument weet, ek het afgelag, maar hoe meer ou die goeders by mekaar begin sit, wat jy graag wil saamvat, en dit wat jy net nodig het om te oorleef, jy weet, daar is klomp nice goeders wat jy kan saamvat, maar dit vat als... So ons wil het in die begin wil ons vat, ons wil een hand uitslap, ons wil gaan en, ek gaan jy nou vertel, hoekom ons dit so wil doen, nog een rede, maar ons gaan een hand uitslap, maar jy moet alles by jou hee, so, as jy 2 ons is, kan jy 'n bietjie goeders opdeel, een ou kan die tent dra, dan kan nog een ou 'n extra 2 liter water byvoorbeeld dra. En een van die ouens gaan die geweer natuurlik heeltyd moet saamdra. Ja, ons gaan al twee ouens gaan gewere saamvat, want jy weet, ons gaan op plekke jag wat daar's sekere goedjies wat ek graag wil jag op 'n sekere manier en omdat ons 2 ouens daar is en ou kry dalk 2 geleenthede. Natuurlik. Volgende keer is dit dalk Hank is of wat ook al die ding is of een ou kan 'n .22 saamdra of 'n haalgeweer. Ja, ok. 'n 20 gauge over en ander om voels mee te skiet. Weet so, want jy gaan moet, dit wat jy nou vir die hand wil eet, gaan jy moet skiet. So, dis die ding, en jy moet hom skoon maak daar en op die koffie sitte. Ja, so al die goedies moet jy bij jou, jy moet een klein bykie olijfolie kan saamvat en een klein bykie grove sout. Weet die ou mense het altyd van ons vertel, is om een grove sout in die broekzak gegooi. So, ons sal maar kyk waar werk wat nog, maar ja, dit is die... Dit is wat ons beoog. Jo, dit klink like, ek sien, I don't know, ek sal nogal soeits wil saam jou beleef. Een groot deel ook van die, achter die, jy weet, die hele idee in Hanke, hou heel tyd daarmee aan en sê, ons moet nie dit uit die oog verloor nie, want vir die gewone wild en jag, Suid-Afrikaanse jagter, is daar soveel plekke op Suid-Afrika, waar jy 'n absolute onvergeetlike jag kan hê. Maar die boer self weet nie as jy kan aan jag hê, want die ou het 'n skaapplaas of 'n beesplaas, waar daar kudu's in, rooibokke of springbokke of klipspringertjies of wat ook al voorkom, wat die boer nie weet, hy kan bemark hê, want so, dit is definitief iets waar ouens nou gaan begin, en nuwe besigheid begin, ek dink jy weet ons land, of hy nou reg is daarvoor of nie, maar daar is sulke plekke. Nou is. Ek gaan hoor nie. Wel laai nie van jou wat in die Karoo boer, hoor by hom. Wat, hoe werk die permitte, wanneer mag jy watse bokkies by hom skiet? Ja. Gaan neem jou jagpermit uit, en gaan probeer dit. As dit sleg is 10 uur die aand daar en jy wil nie meer nie, bel jou neef wat jy ook omhaal, is fyn. Jy het probeer en dit was 'n lekker nuwe uitdaging. Maar ek sê nou vir jou, ek dink ons gaan verbaas wees oor hoe lekker ou dit vir jouself kom. Ons almal weet, jy weet, die lekkerste jagte as jy terugdink daaroor, was jou hardste jagte waar jy gesukkel het. Die meest challengingste, ja. Geweer beld gebreek het of jy weet iets en daai laat jy onthou. Nou hier sit jy jouself, jy als jouself uitgemaak so. Jy weet voor die tyd waarvoor jy jouself inlaat en jy maak dit realisties. As jy net die dag so wil stap. Stap in die kamp uit, draai jou rugsakkie op, kry jou koffiekie, jou limoen, wat ook al jy nodig het, gaan, en kom donker weer terug. Slaap in die lodge as jy dit so wil doen. Maar ons het, die cruiser kom 3 maal a dag, en kom hoor, het is allemaal sy water reg, niemand draai my water saam. Ja. Want jy is so gemakkelijk die boer, of die spoorsnijer, of die wat ook al, jy weet, so, haal jou self in die gemakzone uit, Ja. Luister, ons gaan allemaal weer raad. Ja, ons gaan. Maar as jy nou klaar is, gaan jy weer jou story kom vertel. Dan hoor ons nou. Ja, as ek klaar is, weer die story. Ons het so 4 of 5 jagte al opgelein. Spesifiek sulke goed. Die eerste een is ek het nog nooit 'n steenbok geskiet nie. Het is in die steenbok okay, groot geworden. Dis lekker, ja. Ek is so jammer. My hart kry swaar, maar ek wil graag ook 'n mooi steenbok trofee. So ek Poog jy om ook die tiny ten of so ietsie te doen? Of? Ja, nog nie, daarby is ek nog nie, ek is nog ver van daai af, maar daar is allemaal 1 of 2 van hulle waaroor geskryf is, so dit is dalk iets om in die toekomst te kyk, maar hierdie is nou plat wêreld, op 'n beesplaas, 3000 hektaar oop,
en hierdie gaan nou die challenge is om die regte rammetjie te kry. Ek kan nie wag dat jy dit kom vertel. Ja, so dan is daar 'n paar bergjagte hier na die winterse kant toe wat ons gaan maar sien wat se dikte slaapsakke moet ons kry. Fantasties. Maar dankie man, dit was interessant en ons gesels weer met jou. Dis reg, dankie Bruno. Hey shooters, I've got the Savage Arms Valkyrie Valkyrie. Why do I say that twice? Well, this is our signature model Valkyrie. So it's actually beautiful Cerakote work on it. It has Valkyrie logo on the side, and it is a 224 Valkyrie cartridge as it was chambered for. Really nice piece of equipment. It's a very light, handy, quick into action, and it probably would be a great varmint hunter's rifle. I think a varmint hunter would really dig it. And if you're a truck gun or you're moving it a lot, you may not want a 22-inch barreled heavy rifle. You might want something light, short, and fast into action. 18 inches a barrel will give you all the velocity you need out of the lighter bullets, and it'll actually make the 90 grain work really well too. So if you want to run use a 90, recognize it's going to be a little shorter, may not be as fast, but it's going to maximize the use of the frangible 60 grain varmint bullets, which technically I really like those for those little varmints. Same adjustable gas block as across the line, fully adjustable from off for suppressor use if you choose, and you can work through about 10 different clicks is the wide range of ability to work, accommodate the various ammos. Again, if you look at the 224 Valkyrie, there are 60 grain and 75 grain and 90 grain bullets, there's 88s, there's 55s, depending on what manufacturer you go to, and that's a broader line than you'll ever find in 223. So the gas block has to be able to accommodate that broad range of ammunition, and it does quite handily. Again, high quality muzzle brake, indexed coaxially to the barrel, perfectly centered based on our technology of having a bull nose, a male end on the barrel, and a corresponding female end on the muzzle brake. Slips over the front, is indexed through torque, laying onto this nut, yet threads are not stretched. When you stretch a thread, you constrict the muzzle and you can change the accuracy. That is not happening here because we engineered that into the gun. Extract all the accuracy that the 224 Valkyrie has intrinsically to the cartridge. Forged upper low and receiver. High quality trigger, two-stage trigger. You'll find that in all of our accuracy-oriented AR-15s or our MSR-15s. Two-stage trigger, about a 2-pound takeoff, another 2.5-pound let off, nickel boron coated, crisp and clean. I like a little lube, minimal lube is fine. The gun will run just fine. Again, lending to the fact that it's designed for a quick-to-action rifle, instead of having an offset cheek piece, you run a lower mounted scope, and this is the Magpul UBR buttstock. As a guy with substantial facial hair, I don't care for the buttstocks that expose the buffer tube, because as you cheek the gun, you'll grab facial hair in it, and you dismount the gun, and it's like, hey, how'd that fur get on there? Well, that came from me. So I like the UBR buttstock because it's fully adjustable, but it's just underneath you. And it adds a little element of weight in the back, which helps the rifle balance for those quick offhand shots. So here you are. This is the Savage 224 Valkyrie Valkyrie. So it's so great, we named it twice. Pick it up. It's currently available to all my good friends in South Africa. Hey guys, it's Nick from Loophold. We're here at SHOT Show 2019, and I want to talk about the Mark V a little bit. The Mark V HD came out last year. We got really great reviews on it throughout the year, and for 2019, we've updated it a little bit. We offer MOA versions now, so I know a lot of people are familiar with MOA. We've had MIL versions in the past, but maybe they're more comfortable with MOA, right? So now you're going to get MOA dial, same dial system that's been on there. It's the M5C3, so three revolutions, nice positive clicks on there, and you're also going to get MOA reticles in there. Impact 60 reticle, PR1 MOA, which is kind of like a TMR, but it's in MOA graduations. So easy to understand again if you're familiar with MOA. One new model too, we have the 7-35, so 3.6 to 18, 5-25, and now the 7-35. In case you want to reach out there and really, really see something, really shoot that long distance, we got the model for you. So for more information, go to loophole.com and check it out. Out.